Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Die woordtema vanoggend is: in die regte wind is die regte stem. Ek weet nie of jy die werklikheidsverhaal DVD al gesien het, waar Joodse soldate een middag laat skemer deur 'n onverwagse sandstorm vasgekeer was, waar hulle 'n grens van die vyand moes oorsteek nie. Hierdie storm het die hele nag geduur, wat daar die wind soveel sandstorms gehad het, dat hulle nie kon beweeg nie. Hulle was moedeloos, want hulle wou die aanval begin, en dit het vir hulle gevoel na tydmors. Met die eerste ligstrale kon hulle eers sien wat hierdie wind kom doen het. Plek het landmyne uitgesteek, en hulle sou almal daardie skemeraand dood gewees het in daardie donker, as daardie stormwind nie opgekom het nie. Vroegoggend kan jy al in jou binnekamer hierdie ervaar. Die wind gaan vir baie van ons opkom, om goed oop te waai, wat ons sou skade berokken. En as daardie wind gaan begin waai, gaan dit nie vir jou lekker wees nie, want jy gaan proe hoe die sand in jou oë brand, jy gaan dit proe in jou mond, dit gaan jou keer. Jy gaan moet beer teen daardie wind, en dit gaan 'n aand lank waai, en dan gaan dit verby wees. Kom ons doen wat die Joodse soldate gedoen het, as kind en as bruid van God. Kom ons bid. Gaan reeds die begin van die dag op jou knieë en vra die Here om jou rustig te maak as hierdie wind gaan opkom, want die wind moet waai om jou in die nuwe maand in te vat. Skuil in die Here, jou rots, dan sal dit vir jou as sy kind 'n windfluistering wees en jou hart sal nie bang wees nie, maar opgewonde oor die nuwe wat amper hier is, die draai van die as na die Sera toe. 1 Konings 19 vers 11 tot 12. En hy sê, God sê, gaan uit en staan op die berg vir die aangesig van die Here. En kyk, die Here het verbygegaan, terwyl 'n groot en sterk wind die berge skeur en die rotse verbreek voor die Here. En in die wind was die Here nie, en na die wind 'n aardbewing, en in die aardbewing was die Here nie, en na die aardbewing 'n vuur, in die vuur was die Here nie, en na die vuur die gesuis van 'n sagte koelte. Wat ek vir jou vanoggend mee wil groet is, sterkte met die wind. Weet ook, die Heilige Gees wind is oral saam met jou. Dat hy daardie oggend soos 'n rushing mighty wind, voices of fire, glory, voices of fire, op hulle geval wat in die bovertrek gebid het. En mag jy ook ervaar, as die wind van die Heilige Gees oor jou kom, hoe jy krag ontvang. Krag ontvang om deur die bloed van Jesus te kan sien wat werklik in jou lewe aangaan, waar jy vergifnis moet vra, wie jy moet vergewe, waar jy skoon moet kom. Laat toe dat die Heilige Gees wind vanoggend alles vir jou oopwaai wat gevaarlik kan wees, wat jou tot gevaar kon wees. Dat die Heilige Gees vanoggend vir jou oopwaai hoeveel krag daar is in die wonde van Jesus om jou te genees. En mag jy hierdie dag van die 22ste Oktober weet, die Here is met jou oral waar jy gaan.